is, ek gaan hom wind kom vandag, so ek gaan van daai kant af gaan dit in hier kom staan. Okay, maar jy met twee hande. Ja, dis reg. Hou ons so reg op of hou ons 'n bietjie so? So. So, ja. Ja. Side blanket dat ek kan sien waar die land. Land hier. Jy kan nie rus daar met jou oranje. Kan jy ra? Super. Alright. Dit is in kombinasie.